Hierdie F1 toep is die beste. Hoor hoe maak my slimfoon as ek om draai soos 'n stuurwiel? Wat 'n toep? Man, 'n application is 'n app. So 'n toepassing is dan mos 'n toep. Hoe lewe mans in die regte wêreld? Kry eerder 'n app wat jou lewe makliker maak, soos die TV-lisensie app. Jy kan amper alles doen wat jy aanlyn sou doen, selfs jou naaste betaalpunt vind. Alles op jou foon. Dink net aan die tyd wat jy sal spaar. En dan het ek meer tyd om met my F1 toep te speel. Jou biscuit. Ag, ek kan nie wen nie. Die TV-lisensie app. Vinnig, gemaklik, veilig. Beskikbaar op Apple, Android en Windows 8. TV-lisensies. Maak 'n verskil.